Fatima Abdul is 'n aktrise en aktivis van Eersterus in Pretoria. En sy was ook een van die editors van die tydskrif Is Dit vir Breinlesers wat sy nou graag wil laat herleef. Goeienaand baie, welkom hier by ons. Goeienaand baie, dankie. Waar kom jou naam vandaan en waar kom jy vandaan? Ek is oorspronklik van die Noord-Kaap. Ek is gebore in 'n plek met die naam van Taung. En my pa was... Dis Noordwest, dis nie Noordkaap. Wel, destijds was het eindelijk Bophuthatswana geweest. Oké. En nou is het Noordwest. My pa is van die Kaap en hy was moslim geweest en dis hoe ek die naam Fatima gekry het. En die van Abdul is eindelijk my kinderse pa se van. Oké, ek sien. So wat jou nooiens van? Akkerwari. Akkerwari? Akkerwari. Akkerwari? Ja, dis waar my pa vandaan kom, in Pelican Park. Dat is Akkerwaris daar wat my familie is. Genade. So, een mens lees op Facebook dat jy onbeskaamd bruin is met jou post wat jy daar plaas, maar in jou CV of in jou bio sê jy daar jy's a female wat constitutionally black is. Wat beteken dit? Dit is waar die baie, dis waar mens deur mekaar raak, nee? Want die wetboeke sê jy is constitutionally black, jy's colored African, of, en dan is daar benaming Khoisan, en dan sê ek het besluit ek is bruin. Maar, toe hoor ek nou weer, nee, maar ons kan Khoisan African wees, maar dit is nie die K-H-O-I nie, is die C-O. En dit is 'n samenstelling van ander woorde wat inclusief is van bruin, Khoisan, bla bla bla. Weet jy, Heinrich, ek weet nie wanneer gaan ons klaar kry met hierdie onderwerp nie, maar ja, ons sukkel nog. So in jou bio sê jy, jy is iemand wat lief is vir mense, en lief is vir, of glo in self-leer, self-education, en dan ook iemand wat graag ander ophef. Wat anders is daar oor jou wat ons moet weet? Dat ek nou op amper 50, daarop my hele missie is rarig. Ek moet gesê het, jy lyk glad nie 50 nie. Jy het vergeet, jy moet het gesê het. My hele missie is om ons mense te laat besef, Suid-Afrikaners, eerstens, want dit voel so vir my asof ons nie rarig patriotisme? Die is nie, en patriotisties is nie. Oh, ja, en dan onder die breinbevolking, daar is soveel groepe, mense sê nie, maar ek is nie Khoisan nie, ek is ook nie brein nie, ek is nie colored nie, ek is nie. En as ons het aanvaard, dat ons is nou maar die groep wat verskillende benamings het, Boesman, Griekwa, wat ook al, dis oké, okay. Ons is Suid-Afrikaners. Jy skryf ook op Facebook baie gereeld oor baie persoonlike huis of familie sake. Waarom hou jy nie terug daaroor nie? Hier is die realiteit. My kind sukkel met dwelmverslawing. Dit help nie, ek steek weg op Facebook nie. My bure en die gemeenskap waar hy vandaan kom, weet daarvan. En dit is ook wat ek graag mamies, ouers wil sê, moet nie wegsteek, die mense weet, jou kind sukkel. En as jy nie sê, maar my kind het 'n probleem, dan skinder mense liever. So ek sê maar liever hoe dit is. En hoe ek gewoonlik my post doen, is baie opheffend en aanmoedigend. Want ek weet daar is ouers wat in dieselfde bootjie is. Soos iemand praat, dan voel hulle, o ja, jy weet, ek voel saam met jou, ek is in dieselfde bootjie. Gaan dit nou met jou sien? Dit gaan goed. Hy is op 'n goeie plek waar hy is by 'n T-aansluiting waar hy eintlik nie meer 'n keuse het as om net skoon te wees nie. Want dit is of hy kom reg of weg. Dit is eintlik iets wat ironies net dat jy 'n matrone was in Binnelanders en jy het ook 'n rolle vertolk in Villa Rosa, Scandal, Sewende Laan. Ja. Wat was vir jou die betekenisvolste rol op televisie? Matrone op Binnelanders natuurlik. Ek het met die mees fenomenale mense gewerk. En as ek praat van fenomenale mense, dan praat ek van voor en achter die skerms, die tegniese span, die skrywers, die akteurs. Dit was vir my 'n belewenis. Ek het dit selfs in 'n boek, ek het so 'n klein boekie geskryf, so 'n paar jaar terug. Ek het gepraat van Binnelanders. Dit was 'n hele hoofstuk rondom Binnelanders. Maar jy is ook lief vir verhoogwerk. Baie lief vir verhoogwerk. Kyk, wat ek doen is, ek skryf... Ek het hierdie jaar byvoorbeeld 'n stuk geskryf, Womb Outside My Body. En het gaan oor 'n ma en 'n seun se reis. Maar het gaan, die titel is as gevolg van Maria Wyngaard. Maria, ek hoop jy kyk, sy is daar van die Parel. En sy het my geskakel, toe ek die post skryf op Facebook oor my seun en so. En toe vraag sy vir my, Fatima, voel dit nie vir jou asof jy jou baarmoeder op die straat soek nie? Wow.
En dit het by my geblend. Toe ek die stuk skryf en soek vir 'n titel, toe kom dit by my. En ek het die 31ste Augustus opgevoer by die Roodepoort Theater. Fantasties, jy is vanavond op klop, omdat jy gepost het dat jy wil, die tydskrif Is Dit, weer nuwe lewe gee. Vind jy die post wat jy doen in jou kar, want jy wil net ventileer? Ek het nie geweet die reaksie gaan so groot wees nie. En soos wat ek gepraat het, sê ek toe, weet jy, ek gaan nou somme die tydskrif die lig laat sien. Want ek wil graag hê dat met meer geskryf. Ek wil graag hê die breinkind in Esterus, in Westbury, Eldorado Park, moet meer van Heinrich en Fatima en Diane Ferris en hulle rolmodelle sien. En dat hulle besef dat hulle rolmodelle is nie die dwelm smokkelaar of die dief in die straat nie. Dis eintlik mense wat fenomenaal is. En ek gebruik die woord fenomenaal baie in die video. So is dit is net 'n alternatieve tydskrif. Maar jy weet, baie keer is die kritiek dat die mense vir wie jy dit wil doen, nie noodwendig die produk of die show ondersteun. Dit maak regtig nie vir my saak nie. Dit gaan vir my oor, dit is nou tyd dat ons as 'n groep saamstaan, wakker word en besef dat jy maak saak. Wat sê vir jouself soggens as jy opstaan? Ek wil soms nie opstaan nie. Ek sê vir myself, doen hier die beste. Dit wat jy gister gedoen het was goed, maar vandag nog beter. Ek wil hê jy moet vir jou een van hierdie, noem jy dit koeksisters hier in Johannesburg? Ja, koeksisters. Koeksisters, kry vir jou ene en dan begin jy te eet daaraan. Okay. Dankie dat jy vandaan kom, kuier dit Fatima. Nou, net hierna kuier die digter Diana Ferris op die klop couch.